vandag net wys, man, hoe begin ons met die proses om vis te rook. 'n Stukkie vis, so vandag het ek 'n angeltjie. Ek het 'n angeltjie vandag wat ek gaan rook, voorberei vir môre se verkope nou. So ek gaan jou net bietjie wys hoe gaan ons hoe vlek ons die angel. So ons begin by die kop. Dan vat ek gewoonlik van die kop 'n offcut. So hierdie offcut sny ek dan ook nou nog. So dis amper soos 'n add-on wat ek nou maak nou. So ek gebruik dit en dan dis nou so wat ek nou pakkies maak nou, klein pakkies vir die mense wat nie kan bekostig en so aan nie. Wat nou net hy R10 of hy R15 het en so aan wat ek nou 'n pakkie opmaak vir hulle. Gaan ons die gat so bietjie uithaal. Stertjie afhaal. Ek het my kytjie hierso. Die kytjie gooi ek maar daar sy stert en so aan, hy offcuts en so.